maak reg, gaan terug na die mense toe wat jy te na gekom het, gaan terug na goed toe en gaan maak reg wat jy kan reg maak. Maar nou kom ek op 'n punt wat ek moet aanbeweeg. Ek moet aanbeweeg. Filippense 3 vers 13 sê, broers, ek verbeel my nie dat ek het alles al het nie, maar een ding doen ek. Wat doen ek? Wil julle raai wat doen ek? Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Hoorie, dalk het jy 'n klomp stupid goed aangevang. En dalk, as jy vir my vertel wat jy aangevang het, dan sal ek ook verras en bietjie teleurgestel wees. Maar weet jy wat, die Here weet alles van jou. Maar daar kom 'n punt in jou lewe wat jy moet sê, wat het ek nou gesê? Dis nie meer my adres nie. Ek bly nie meer daar nie. En gelukkig, ongelukkig, ek weet nie hoe om dit te sê nie, het ek ook daai foute gemaak. Ek het foute gemaak nadat ek 'n kind van die Here word. En ek het die Here se genade beleef. En ek het genoeg geleer om nie weer terug te gaan soen toe nie. En as dit jy is, dan kom maar 'n plek wat jy alles gedoen het wat jy kan doen. En nou staan jy op en jy beweeg vorentoe. En jy laat nie dit jou terughou nie. Jesaja 43 vers 18 tot 19 is vir my baie mooi vers. Moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stilstaan nie. En hier is dalk 'n ding wat ek en jy moet besef, die Here wil iets nuuts in jou lewe doen. Die Here kyk vorentoe. Die Here sit nie daar by jou en sê, "Ja, Cornel, kom ons praat netjies weer 'n bietjie oor jou verlede. Lyk my jy's 'n bietjie besig om hand uit te ruk. Kom ek herinner jou net, dis hoe die Here werk nie." Die Here sê, "So ver soos wat die ooste van die weste is, so ver verwyder ek jou. Ek dink nie eers meer daaraan nie." Hoor jy die Here se hart oor jou? Nou hoekom moet ek en jy gaan dink aan al hierdie goeters? Nee, stop dit. Kom ons beweeg aan. Ons beweeg aan. Nou, hier is die ding. Jy kan dalk voel, maar dinge gaan nooit weer regkom. Jy het 'n fout gemaak en jy sit nou nog met daai resultate. Nou, daai resultate gaan nie noodwendig weggaan nie. Dit gaan nie noodwendig weggaan nie. Maar moenie sê dit sal nooit weer regkom nie. Want net deur om dit te sê, sit jy jouself klaar in 'n posisie van, ek is uitgetel. Ek is uitgetel, ek is uitgebou, ek is uit. Dis hoe dit werk met die Here nie. Onthou, ons het al baie vir mekaar gesê, haal gou diep asem. Nou, almal het dit nie gedoen nie. Okay. Solank jy lig in jou longe het, het die Here 'n plan met jou hier. Hy het 'n plan met jou hier en hy gaan jou gebruik. En vertrou hom daarvoor. Vertrou hom daarvoor. So, moenie sê dis klaar met my, my getuienis klaar. Ek wag maar nou vir die dood om te kom nie. Nee. Ek en jy moet lewe vir die Here. So nooit is 'n baie lang tyd en is nie van toepassing op die Here nie. Die Here kan goed in 'n oomblik verander en daarom moet ek hom vertrou. Die Here kan en wil iets nuuts doen in jou lewe. Ek moet net opstaan en aanbeweeg. Ek kan nie teruggaan na daai ou lewe toe nie. Ek kan nie in die verlede leef nie. Ek kan nie daar leef nie. Sê vir jou langs en jy kan nie in die verlede leef nie. Ons moet aanbeweeg. OK. So OK, kom ons praat nou gou eers weer na die geraamte in jou kas. Nou geraamte in my definisie is iets wat nou regtig ernstig is. Jy sit hier so en jy het dalk tronkstraf gedoen. Of tronkstraf wag vir jou. Ek hoop nie dis die geval nie. Maar jy weet jy weet jy het hierdie geraamte in jou kas. Dalk het jy nie, dalk het jy 'n paar. Maar jy moet afreken daarmee. Jy moet nou klaar kry daarmee. Jy moet nou opstaan en dit vir die Here gee en sê, "Oké, ek het groot foute gemaak, maar my skuld en my skaamte en my spyt het Jesus ook vir my gedra in die kruis. Ek is verby met dit. Ek is klaar met dit." So oké, hoe raak ek ontslae daarvan? Ek gaan dit opsom en dan gaan ons nagmaal bedien. Is jy reg daarvoor? Nommer 1. Jy sit vooroggend hier en jy moet dit hanteer. Hanteer wat hanteer moet word. Kom tot terme daarmee. Die tweede ding wat jy volgende moet doen is, breek daarmee. Moenie aangaan nie. Moenie daai jakkalsie verder in jou lewe toelaat nie. Breek met wat skade doen. Gaan maak reg met die mense, gaan maak reg waar jy moet reg maak. En dan laastens, staan op en beweeg aan. Daar sê die mooi vers, want dalk sit jy hier en jy gaan probeer reg maak en sê, "Johan, maar wat as hierdie ou nie wil vrede maak met my nie? Wat as ek in 'n posisie is, hierdie ou het besluit hy's kwaad vir my en met goeie reg of nie met goeie reg nie, wat doen ek nou?" En dis hierdie vers vir jou. In Romeine 12 vers 8 sê, "As dit moontlik is." As dit moontlik is, sover dit van jou afhang, leef in vrede met alle mense. Nou oké. Ek en jy moet aanbeweeg. Ons kan nie toelaat dat die verlede ons terughou om nie vir die Here te leef nie.